Lucia lees. Hallo liewe lesertjie, vandag lees ons 'n boekterstorie, Die Grootste Gawe, geskryf deur Hannie de Tooy met illustrasies deur Chantel en Burger Thorne en ontwerp deur Ezra Harerimana. Dit is ook vertaal deur Elna van der Merwe. Kom lees saam! Gibran bou graag met sy blokkies. Papa sê, dis baie goed Gibran. Jy het 'n talent om dinge te bou. En wat as ek nog 'n talent het, wonder Gibran. Het ek net een talent, papa? Vra hy. Jy sal net weet as jy 'n klomp goed probeer doen, sê papa. Ek wil probeer cricket speel, sê Gibran. Hy begin cricket speel by die skool en leer kolf en bowl. Hy kan die bal baie hard slaan. Sjoe, sê die afrigter, meneer Uno. Jy is so 'n goeie kolwer. Jy het 'n gawe, Gibran. In die karate-klas oefen Gibran sy katas by Sensei Shoukat. Sy maatjie Sumaya is baie goed. Uitstekend, Sumaya, sê Sensei Shoukat. Gibran probeer weer. Hy maak nog 'n fout. Hy gee vir Sumaya 'n high five. Jy's regtig goed, Sumaya. Jy het 'n talent vir karate. Jy het nie moed opgegee nie, Gibran. Dis ook 'n gawe, sê Sumaya. Hoe was karate? Vra papa. Ek het baie foute gemaak, maar ek het nie moed opgegee nie, papa. Karate is Sumaya se gawe. Jy sal ander talente ontdek, sê papa. Gibran wonder wat dit kan wees. Ek is lief vir musiek. Is ek goed in musiek? Papa, kan ek tromme speel? Vra hy. Kom ons kyk, sê papa. Hulle keer 'n paar kastrolle om en vat 2 houtlepels om as tromstokkies te gebruik. Gibran verbeel hom 'n hele orkes speel saam met hom. Hy slaan 'n lekker ritme met sy tromstokkies. Klein Lyf wikkel heen en weer in die babastoel op die ritme wat Gibran tokkel. Didum, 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 di da da didum. Dit klink te wonderlik, sê papa. Gibran lag. Dis heerlik om 'n nuwe talent te ontdek wanneer hy iets nuuts probeer. Ek hou van die ritme. Jy het 'n talent, Gibran. Dis lekker, papa. Ek hou van my talente. Net toe wikkel klein Lyf te wild en hy val saam met sy stoel om. Gibran spring op om sy boetie te help. Is jy oukei, boetie? Vra hy. Hy vryf Lyf se koppie. Hy soen sy trane weg. Sal 'n soentjie dit beter maak, boetie? Vra hy. Sal 'n drukkie dit beter maak? Papa glimlag. Ah, sê hy. Kyk net hoe vol liefde is jy. Dis die grootste gawe van almal. Dis die een wat jy elke dag moet oefen. Gibran lag. Klein Lyf lag ook. Wat is jou gawe, klein Lyf? Vra hy. Fluit, fluit, die storie is uit. Ons almal het 'n Godgegewe gawe wat ons nooit moet begrawe nie. As jy van die storie gehou het, druk die duimpie, deel hom met jou maats en volg ons vir nog lekker stories. Sien jou volgende keer saam met Lucia lees.